Hallo julle, ek is Keenan en ek wil julle hartlik uitnooi vanaand om saam met ons die rehearsal mee te maak terwyl die band ons opset. Mense, ons is opgewonde. Ek myself is baie excited vir die konsert. Die wat nog 'n kaartjie het, koop jou kaartjie. Dit is die 8de November. Volgende Saterdag. Wat begin vir 5:00. Here gaan 4:30 op. So ons het kunstenaars van die Kaap, dus vir Timothy, ons het vir Colin, ons het vir Berenice, ons het vir Cornelia, ons het vir Courtney, ons het vir Prophetic Arms, saam met Courtney. RCC kom met Riversdale uit en dan ook 'n goeie vriend van my van Atlantis, vaste kraan, wat net so vinnig woord in die atmosfeer gaan los. Maar terwyl ons aangaan met die rehearsal van ons lede gaan 'n paar goedjies sê, hoe hulle voel, even die band ouens, hulle gaan saam met julle praat oor die opwinding van die konsert. En ons nooi julle hartlik uit om saam met ons die naam van die Here te doen. Je bent die gedeelte. Als alleen je bij avond afkomt, kijk eens heen. Denk dat dit. Goeienaand allemaal. Ik is Jos, ik is Alipad van Woester en ik is Alipad gereed voor hierdie concert. So we zien van elkaar. Dus ik heet ons Slingers Alipad van Bella Vista. Ik is die auto als ook die tenor van Undivided Purpose. En ik is super excited om jullie te zien bij onze concert die 8 november 2025. Zien jullie daar. Dat zijn die van Undivided Purpose, die alto en die hulpsoprano. Come on, title. Met voorbereiding voor ons concert, ja. Ons is baie excited en nervous op diezelfde tijd, maar ons weet die jaren gaan opdagen en afsluiten. Die chorus plus die bridge is samen. Kijk, het woord maar met het gaat zijn. It's gonna be a party. I love it. Wat ga je? It's gonna be a party. Yes guys, ek is John hier so die basis van die 8ste se concert. Ek wil net vir julle uitnooi dat die 8ste toe, aan die Undivided Purpose concert. Maar ek wil vir julle sê, kom maak het draai man. Julle gaat uitlos as julle nie gaat kom nie. Kom gerus en kom nie die ensemble boys man. Ek weet julle gaat vir ons steun. Ik is Liam, ik is Undivided Purpose, male tenor en ook alto. En ons is hier bezig met ons voorbereiding voor ons concert van die 8 november. Ons is verschrikkelijk excited. En ons nooi je uit om dit samen met ons te komen genieten. En ja, we zijn uit om je daar te heen.
is Clinton. Ja, en ik is de drummer voor die concert. En ja, ik zit hier dan. Hi allemaal, ik is Marco en Alipad van Woester. Ik is de MD van die concert van Undivided Purpose. Zien we die 8 november. Kom en geniet die aan samen met ons. En ons gaan die eerste naam groot maken. Ik is de second keys player van Undivided. Zien we jullie de 8 november. Dank je.